Slaap, as ek my vingerskap, as jy wakker, as jy wakker word, dan ruik die mense om jou vreselik onaangenaam. Jy het nog nooit so iets geruik in jou ganse lewe nie, dit stink iets ijsliks, maar jy weet nie wie dit duivel is besig om so wind af te laat nie. Jy gaan hom nie kan identificeer nie, jy is manierlik, so jy wil dit natuurlik laat lyk, maar het stink iets vreselik. Waar word wakker, wakey, daar sê. Alles right? Ja, okay. Nee, ek dog, jy lyk bietjie ongemaklik, jy anhouwens lyk so lekker cool en kalm, en jy lyk of jy bietjie rowwe tyd het. Seker alles okay? Ja, alles fyn. Okay, nee, hoor, ek vra my nie. Ek is altyd, dit is my baie belangrik, 10 keer erger, 20, 30, 40, 50 keer erger. Dit is my altyd belangrik dat my gaste gelukkig is. Is jy seker alles so raak? Ja, ek ruik iets aan die rechterkant die hele tyd, die van die loomse. Ja, is okay. Ek jy slaap, as ek my vinger slaap, dan ruik het vreselik aangenaam. Dit is die lekkerste reek wat jy in jou ganse lewe nog geruik het. En jy weet ook nie waarvan het kom nie, want jy wil nader beweeg. Waar het wakker, wakker, daar sê. Ruik het nou bietjie beter, ek het die ding brug gemaak. Daar sê, is nou bietjie beter. Tien keer beter, 20 keer beter, ruik alle lekker lekker. Ruik dit een bietjie beter. Baie. Okay, nee, dit is skerp. Al van julle slaap.